Ek groet u in die mooi, mooi naam van Jesus Christus. Nou ja, ek het so 'n bietjie 'n plekkie kom soek waar dit kan uh wat ek so 'n bietjie kan neerkyk op ander mense. Ons Christene as moet partykeer so, ons hou daarvan om neer te kyk op ander mense. Ek wil 'n bietjie met jou daaroor praat vir van uh, vandag. En dan wil ek oor nog 'n ding met jou praat. As jy hierdie stene kyk, hierdie is maksie stene. My vriend is nog al Kyk as hierdie steen op ou se kop val. Hierdie is 'n steen. Ek sê nou vir jou, hulle doen dit hier op Appington, uh Ysterstraats, Uist, but uh beton, sement of wat is hulle plek se naam, uh in Appington. Nou hier is tot rooskwarts is wat hulle maal, hulle maal 'n klip en dan raak dit 'n steen. Jy het soveel verhale nou hierin. Maar wat my tref. Ek dink hier is omtrent 250 stene in 'n palet. Sê jy vir my, wie op aarde het die eerste een gewees wat gesê het ons moet hierdie stene vervoer, kom ons maak dit toe met plastiek. Plastiek wat baie sag is. Plastiek wat tog skeer. Plastiek wat hou al hierdie stene bymekaar. En dit het my laat dink nou aan liefde. Liefde kan 'n familie aan mekaar hou. Liefde kan 'n gemeenskap aan mekaar hou. Liefde kan baie dinge aan mekaar hou. Kyk hierdie hier rowwe steen man. Vat rap plastiek. Ins vryf hom net hier op die kant. Dan sê ek nou vir jou, dan sny jy hom al klaar stukke. Maar hier kom 250 van hierdie harde, harde, harde stene en plastiek dry hulle al in die ronde en hulle hou dit by mekaar. Hoe kan jy nie jou huwelik bymekaar hou met liefde nie? Hoe kan jy nie by jou werksplek deur liefde mense bymekaar hou nie? Liefde oorwin alles. Hy sê in 1 Korintiërs 13 en nou bly geloof, geloof, hoop en die liefde. Hy sê maar die grootste hiervan is die liefde. Kom ek sê nou vir jou, ek sal by tye gedink het maar dit moet geloof wees wat die grootste is. Maar kom ons pak hierdie klomp stene by mekaar en op mekaar. En dan kyk ons of geloof hulle gaan vashou as jy op 'n treiler ry. As jy daarby in 1 is deur Joburg, ek garandeer jou, ons sal net oral stene sien lê. Want geloof gaan nie sommer hierdie stene vashou nie, behalwe as jy die geloof het wat die Bybel van praat om vir daai berg te sê skuif da. Geloof soos 'n monster staan, dan hoop. Ek laai al hierdie stene op 'n op allerlei en ek hoop dat hierdie stene aan 'n kant regsluit kom. Maar kyk met liefde, jy dry hom vas met 'n sagte materiaal. 'n Materiaal wat kan skeer. Liefde kan seer kry. Hoe baie keer het jy vir iemand liefde gegee en dan kry jy seer? Hoe baie het jy 'n vriend belang gestel en dan kry jy seer? Hoe baie van julle sit nou by die huis wat liefde uitgedeel het, maar jy het seer gekry? Kom ons praat 'n bietjie. Ons sien nou dat liefde kan rowwe goed vashou. Liefde kan die hart se stene vashou. Maar kom ons praat 'n bietjie oor dat 'n mens valse liefde kry. Namaakse liefde. 'n Mens kan dit kry. Kan ek nou vir jou sê waar dit baie voorkom? 'n Namaakse liefde is wanneer twee mense saam bly voor huwelik en hulle het seks en hulle vertel vir mekaar hulle het vir mekaar lief. Hulle het nie mekaar lief, hulle het mekaar lus. Hoor gou mooi vir ek vandag vir jou sê. Hierdie is 'n namaakse liefde. 'n Liefde wat fake is. Hoekom kom jy nie en luister na God en kom by trou uit nie? En doen die regte ding. Nou sê mense, ja, maar ons het nie geld om te trou nie. Ja, maar ons het nie geld om dit te doen nie. Luister hier, jy het dan genoeg geld om saam te bly. Dan het jy geld ook om in 'n getroude lewe saam te bly. Die verskil is net as jy trou is God se blessings daai met daardie liefde. As jy voor die huwelik saam bly, weet jy wat gebeur dan? Dan is die demone in die kamer terwyl jy seksueel verkeer. Is die demone daar. Hulle braak op jou in die gees. Hulle spoeg op jou. Hulle mors met jou want jy is in hoerery. Ja, ook wat jy sê dat jy ander 'n man se vrou liefhet of 'n ander vrou het 'n ander man lief van 'n ander huwelik en dan sê jy dit is nou genue liefde. Dis strooi man. Dit kan nie genue liefde wees. Dit is fake. Dis gedrewe deur demone. Dis 'n liefde wat nie van God af is nie. Dan 'n verwoester van liefde. Die Bybel sê vrees sluit die liefde uit. Hy's 'n verwoester Jy kry mense in 'n huwelik. Die vrou is by die man of die man is by die vrou. Hulle sal altyd smil. Hulle sal altyd lyk like. hulle is lief vir mekaar. Hulle noem mekaar ook skatjie. Hulle noem mekaar liefie. Hulle noem mekaar troetelname. Maar wanneer jy vanaand by daai huis ry, dan moet daardie vrou vreesvaar lewe. Want dan vloek hierdie man en hy skel haar en hy praat lelik met haar. Hy domineer haar, hy manipuleer haar. Hierdie vrou lewe in vrees. Hierdie vrou het nie meer die man lief nie. Hierdie vrou lewe in vrees en vrees sluit die liefde uit. Mag jy skei in so 'n geval? Nee. Ons mag net skei volgens Matteus wat sê as da hoerery betrokke is. En dis ook nie te sê jy moet skei nie. Dit kan ook herstel word want by Jesus Christus se bloed is daar niks wat nie skoon gewas kan word nie. Maar hierdie van net skei en weer trou en skei en weer trou is nie van God nie. Weet jy hoekom was Johannes die doper se kop afgekap? Omdat Johannes die doper was was getroud met sy broer se vrou. Uit sy broer se vrou afgevat. Dis owerspel. Dis egbreek. En dit is sonde in God se oë. En jo honestly Doper was 'n waaragtige man van God. Hy was deur Jesus gestuur om die weg van Jesus voor te berei. En hy sê jy kan dit nie doen nie en hy het daarom sy kop afgekap. So ernstig is dit. Dat die vyand sal jou doodmaak as jy praat teen huwelike wat so opbreek. Ek wil vandag vir jou vra, ons begin by die stene begin, maar as jou hart swart so soos hierdie steen. Hoor 'n bietjie is jou hart so hard. Jy kan nie meer sien dat jou vrou jou liefhet nie. Jy kan nie meer sien dat jou man jou liefhet nie. Jy soek dit op Facebook. Jy vergroot prentjies op WhatsApp. Hoe lyk hierdie vrou? Hoe lyk daai een? Jy kyk hulle bedeelheid. Weet jy hoekom? Jou hart het hard geword. Ek wil jou vandag die tip gee vir huweliksberading, vir enige berading. Gaan sit jou selfoon af vat 'n pen en 'n boek en die woord van God en 'n kan water sluit jou in die kamer toe en sê niemand pla jy nie en roep uit tot God loof die Here prys hom en dan sê jy van die Here kom genees Here kom haal hierdie harde hart uit en gee my 'n hart van vlees en jy sal uit daai kamer uitstap nie net na 5 minute nie ek praat van ure wat jy voor God moet wees dat hy jou kan marinate Jy moet in die teenwoordigheid van die Heilige Gees gemerenheid word. Jy vat 'n stuk taai steit, dan gooi jy hom in marinade, versagter. Baie kere is dit nodig om hy hammertjies met die klomp steekeltjies aan te vat en 'n styk te slat. Dit is nodig dat God jou met so hammertjie 'n bietjie tenderise. En as jy daar uitstap, dan weet jy weer, ek het my vrou lief of ek het my man lief. Ons is te maklik dat ons skaai of te hardloop. Dit is te maklik om na die prokureurs toe te hardloop en ek wil met die prokureurs ook praat wat met skaai sake te doen het. Wil julle nie 'n bietjie meer in die mens belang stel as net in die geld nie? As hulle na jou toe kom, wil jy nie probeer sê, "Luister, jy kan herstel. Jy kan regmaak. Daar is prokureurs en advokate wat dit doen." En ek sê dankie vir julle om mekaar te stuur en te kyk. Kan hulle nie weer Net herstel hierdie pragtige huwelikie. So kom ons kom kyk 'n bietjie as jy weer ooit te steen sien. Man, jy bly in 'n huis. Jy sien seker stene om jou waarle bou. Dat dink jy aan hierdie aspekte. Het ek 'n harde hart soos 'n steen? As ek so kompak, water kan nie eers deur my gaan nie. Liefde kan nie deur my gaan nie. Of as ek soos hierdie plastiek. Ek hou hulle bymekaar. Ek is vol liefde. Oral waar kom wil ek vir mense net vertel Jesus het julle lief. Ek wil deur my houding, my liefde uitlewe. Ek wil vir jy, die mense om my vertel van hierdie koning wat lewe se liefde. So kom ons strewe na die liefde. Maar jy moet getenderise word. Jy moet gemarineer word. Hoe gebeur dit deur afsondering? Ek sê nou vandag vir jou niemand in hierdie lewe het berading regtig nodig. Ek sê teen berading nie. God sê dra mekaar se laste. God sê ons moet mekaar help. Ons moet mekaar inneem, met mekaar deel. Maar hoor gou mooi. Ek sê vandag vir jou, jy het nie berading nodig as jy by God gaan stil staan nie. We at HDT offer a wide range of trailer parts and accessories. We also offer 24-hour standby service. and carry a full range of tools, oil, batteries, air valves and electric parts. Give us a call for sales at 071 493 4760 or 24 hours standby at 083 290 1519. Konstante hoë bloedsuikervlakke is die hoofoorsaak van tipe 2 diabetes en insulinedeurstandigheid. 'n Oorgewig. 'n Lae GI-dieet kan help om bloedsuikervlakke te beheer, eetlust te demp en diabeteskomplikasies te voorkom. Manna bloedsuikerbeheertablette help om die GI van die voedsel wat jy eet met soveel as 43% te verlaag en daarom help dit om bloedsuikervlakke te beheer.

1519 or visit us at 5 Passenger Street, Bethel and Pumulanga. Te veel vrae op 'n WhatsApp. Bid jy vir my? Ja, ek vra ook vir mense, maar dan bid ek self ook. Of ek sal na 'n beraader toe gaan en 'n uur lank met daardie beraader gesels, maar met God gesels ek nie oor die saakie dis hoe kom ons sake in nie opgelos word nie. Dis hoe kom ons probleme in nie opgelos word nie. Dis tyd dat die antwoord lê in jou binnekamer. Gaan dat God jou merenheid deur die Heilige Gees, dat jy kan sag raak. Dat jy kan vol liefde word. Kom ek challenge julle vandag. Maak tyd. Sit elke sonoggend in jou huis en dan skryf jy in jou dagboek. Watter 2, 3 ure gaan jy hierdie week afstaan aan merenheid dat God jou merenheid. Dat die Heilige Gees in jou intrek. Ester sy was 'n uh, moet getrouheid met die koning. En hulle het haar voorberei 12 maande. Nou 'n Joodse vrou as hy voorberei word in hierdie eerste 6 maande of laaste 6 maande, dan het hulle letterlik dat hulle wierook gebrand het en Dan gooi hulle laken soos 'n kombers boor hulle. Dan moet hulle gebukkend gestaan het oor hierdie wirok. Dan trek dit, dan staan hulle kaal en dit trek in hulle velle in. Hulle word elke dag trek dit in. Hierdie wirok. Hulle was soos 'n snoek amper gaan roek. Want Esther se man, die koning, gaan met haar trou. En sy moet lekker ryk. Sy moet goed lyk. Sy was gemerrenheid, gedeurtrek. En ek wil vir jou vra, wil jy nie dat die Heilige Gees jou merrenheid gaan in jou binnekamer in? Keer by die Here. Ek gaan met jou hamer vanaand. Ek wil by jou pleit. Sal jy asbies? En wanneer jy nou lekker bid, dan wil ek 'n beroep op jou doen. Sal jy ook vir ons bid? Skryf in jou gebedsboekie, vat ge jou selfoon, maak 'n note oop. Jy moet note sê wat jy verander bid. Jy moet op jou selfoon note sê wat staan ek bid vir Jannie vir hierdie saak. Ek bid vir Sunny. As hulle verby jou stap en Jannie sê onthou vir my te bid vir my plaas vereend. Sê Jannie kom gee. Ad jou plaas se naam, maak hierdie note oop en dan tik jy in. Dadelik gaan Jannie sien hier is hy opregte bidder. Hier is iemand wat belangstel aan my. Hier is iemand wat omgee. En jy en Jannie gaan ook beter vriende raak. Meninee te WhatsApp lees en hom aanstuur bid vir reën nie. Sit dit op jou notes neer. So ek gaan 'n bietjie hier uit hierdie program uit kry jy 'n paar tips. Ek het vir jou gesê om te gaan sit in jou kamer sonder jou selfoon met 'n boek, pen en jou Bybel en God aan te roep. Sit vir jou 'n CD op of 'n stiek aan met lofprysingsmusiek en soek die Here dat hy jou marinate, dat jy nie so hard is soos hierdie klip nie. Dan asseblief vra die Here Jesus elke dag Here gee my liefde verander my hart maak my nuut bid dit elke dag vir die Here David sê ondersoek my niere Here en ondersoek my hart of daar iets is wat nie reg is nie maak elke dag seker jy kry die ou hart uit jy kry die ou uh dit wat spoil in jou lewe kry jy heeltemal uit Alwel ek jou nog nooi op jou um uh, Note wat jy nou gaan open, jy gaan vandag, jy wat nog nie begin het nie, met 'n gebedsnote begin. Van vandag af gaan jy van jou selfoon af bid op jou gebedsnote. Skryf daar neer asseblief School of Fire, want School of Fire ly sendelinge op. Bid dat die regte mense sal kom vir opleiding van sendelinge. Tweede ding is bid vir the Miracle Place. Mense kan hier kom vir 'n dag vir 2 dae, vir 'n maand, vir 'n jaar, vir 3 jaar, 4 jaar. Hulle kan kom vir dwelm, hulle kan kom vir enigiets. School of Fire vat nie meer dwelme mense in nie, maar the Miracle Place vat hulle in. So bid asseblief vir the Miracle Place en dan uit hierdie ouens wat inkom, wat siek is, wat party innerlik siek is, party is geestelik siek in hulle kop, party is net siek van kanker of iets. Hulle draai ook en raak gaan oor School of Fire toe en hulle raak ook essendeling. En dan bid asseblief vir Speer International. Gaan lees Josua 8 vers 18, waar Josua sy spies uithou na Ai toe, na 'n dorp toe en God gee vir Josua die dorp in sy hand. Nou ons het daardie spies gevat, speer in Engels wat Josua uitgehou het en Speer International plaas sendelinge. School of Fire lay hulle op, the Miracle Place soort almal met issues uit gaan oor skool of fire toe, lay op en hulle gaan met Spear International gaan hulle uit en hulle word geplaas. Ons het taamlik nou uh en ek wil dit vir jou noem hieso en ek weet jy sal bid en hierdie kan jy permanent bid. Projek 169. Projek 169 is Servi Servië, Albanië, Macedonië, alles in daardie gebied. So projek 169 skryf jy neer. Asseblief, ek pleit dit by. Ons moet lankal verby hierdie storie wees dat ons net lekker boodskappe ontvang. Ons moet bidders raak, ons moet werkers in God se koninkryk raak. En nou gee ek vir u werk. Projek 169. Dis Handelinge 16 vers 9. In die droom sien Paulus hoe wink iemand van Makedonië af. Dieselfde het met ons gebeur. So sendelinge moet geplaas word. Projek 169. Dank God as al mense wat beginne gee het, maar ons kort nog steeds manneliks mense wat R100, R50, R20, R200 gee. OK. Skryf vir my ook neer projek Gateway. Projek Gateway. Ek gaan dit net vir ons hier in Afrikaans noem. Dis Istanbul. Istanbul. Ons soek dringend nou sendelinge in Istanbul. Ek en my seun Anders en my skoonseun vertrek binnekort. Eh uh, wanneer lockdown gelig is, vertrek ons na hierdie plekke toe. As u miskien hierdie program op 'n uh, YouTube kyk, dan was ons miskien daar. Bel my. My nommer is op die skerm. Sê Royes, was jy al by Istanbul? Was jy nou by projek 169? Ek het daarvoor gebid, Royes. Was jy daar? Ek wil hoor hoe gaan dit. Het jy al sendinge gestuur? Kom partner vandag met ons. Raak deel van ons. Jy raak 'n bidder van Spear International, van School of Fire, van the Miracle Place. Kyk waar dit ons beginne. Jou hart was hard soos 'n steen. Kyk waar trek dit nou. Jy maak nou al notes om vir God se sake te bid. Nou wil ek dit verder gaan. Wil jy nog dieper in hierdie saak inkom? Kom jy gee per maand R100 of R50 of R1000 of daar's mense wat R5000 gee as twee wat R10000 gee. Mense gee jy kan net R10 per maand gee. Daar is mense wat R20 gee en R30. Jy kan net R10 per maand gee en jy sê hierdie is vir gate hoe. As jy wil gee, kom ons uh, handel dit net af. Dan is ems jy of WhatsApp. Vermy net die woord speer. Speer. Ons het mos nou gepraat van Joshua se spies, die speer. Jy net die sp uh, woord speer met jou naam. Ek reply bank besonderhede, ek sit jou op as data, jy raak deel, jy's 'n partner. Wanneer iemand in Gateway in Istanbul sielen dan is jy deel. Jou R100 het dit gemaak dat ons dit kan doen. As iemand siele wen in Istanbul, dan het jy deel want jy bid vir ons daagliks. Ek roep jou op. Kom ons Christene, raak nie meer Christene wat kerk toe gaan of kruiskyk kyk of YouTube kyk om net te luister en die boodskap te geniet. Ja, dis ook lekker. Dis lekker om te sê ek het 'n lekker boodskap gekry, maar gaan nou self en dink hoeveel lekker boodskappe jy al in jou lewe gekry het. Wat het jy daarmee gemaak? 'n Bietjie verander? Nee, kom ons begin dit doen nou met die lekker boodskappe iets ander. Kom ons werk vir Jesus. Tannie, jy sit in 'n reiestool of oom, daar by die huis, of jy loop moeilik. Jy wil so graag vir God gaan werk met jy kan. Nie. Hier kan jy dit nou doen. Jy kan bid vir gateway en projek 169D2 spesifiek. Skryf neer en bid vir hulle. Bid vir Sphere International om hierdie mense te plaas. Gee jou R100. Jy kan deel wees. Kom ons kom terug na die liefde toe. Is ons nareg lief vir ander mense. Jy kry dikwels mense wat regs is en links is like hierdie rednasies. Om te sê wie is nou eintlik jou naaste? Wie is nou eintlik jou naaste? Luister, God het gesê jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Maar ek het vir jou nog 'n boodskap. As die persoon dan nie jou naaste is en as jou vyand, dan moet jy hom ook lief hê. Want God sê jy moet ook jou vyande lief hê. So wat is die uh, aan die einde die uh, matter van hierdie saak? Jy moet almal lief hê. Jy moet almal lief hê. Maar God boen al en money net net buig nie. Vroegentoe ek opstaan kry ek hierdie woord by die Here. Dit gaan nou spoedig gebeur. Dinge gaan spoedig gebeur. Maar hy het vir my duidelik gesê: Kind van God, ek sal vir jou sorg. Hy het duidelik gesê: Christene, ek sal vir jou sorg. Maar wat wil vandag vir jou sê? Jy moet besop. Hoe sorg hy vir jou met 'n pakkie sigarette in sy hand in jou hand terwyl jy jou kinders siek maak met kanker? Wil jy blessings hê? Terwyl jy sy En ander vloek en beledig, wil jy môreoggend as jy nugter is weer blessings sê. Raak nou ernstig met hierdie God. Laat hierdie hart van klip uitkom en kry 'n hart van vlees. Dien die Here terwyl jy hom enigste vinde is. Daar nou, kom 'n tyd wat dit baie moeilik gaan wees om die Here te dien. Maar vir jou wil ek sê, hy het jou lief, hy het jou lief, hy het jou lief, hy het jou lief. En God gee vir jou om. Ek bid nou dat hy jou toefou met sy liefde. Voel dit nou in Jesus naam. Jesus like you. As nou 'n nommer op jou skerm. Hierdie nommer SMS jy net jou e-pos adres. Jy SMS net jou e-pos adres. Jy wil graag wiskien sê ek wil graag oor YouTube swat of ek wil dit doen of dat doen. Maar jy SMS jou e-pos adres. Binne kort kry jy inligting terug. Hoe werk dit om in te skryf? Hoe werk dit om te registreer? Kan ek vir jou sê om te registreer is nie eens 100 rand nie. So dit is so cheap, maar die kursus is die cheapie. Hy's vol salwing, dit is vol vuur, vol van die Here se goed. Daar begin hy. En u is 'n student by School of Fire. Dit gaan om lekker wees om saam met jou te kuier. Ek wil hê jy moet dit vinnig doen. Moenie uitstel nie.